Vrede. Ek wil elke kind van God wat hom of haar bekeer het tot die Here en laat doop het in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sonde herinner dat jy is uitgehaal uit die duisternis uit en jy is geplaas in die waaragtige lig wat die hele wêreld verlig, naamlik Christus Jesus. En as ons lees in die boeke van 1 Johannes hoofstuk 5 versie 19, dan sal ons sien dat die apostel sê, ons weet dat ons uit God uit is en die hele wêreld aan die mag van die bose is, die mag van die duisternis is. En ons weet dat dit is die duisternis wat die lig teestaan. En God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. En ons weet ook dat die duisternis die lig nie kan oorweldig nie. Maar omdat ons 'n gees in ons het, het ons die vermoë om self te besluit wat wil ons met ons lewe maak. Want God het ons nie gegee 'n gees van vreesagtigheid nie, maar 'n gees van liefde, krag en selfbeheersing. Selfbeheersing, die vermoë om self te besluit wat wil ons hê, self te besluit wat wil ons doen, self te besluit gaan ons die waarheid glo of gaan ons die dwaling glo. En ons weet, terwyl ons hier op hierdie aarde is en Jesus nog nie gekom het nie, terwyl ons in die tydelike tentwoning is, is dit nog altyd moontlik vir ons om uit die lig uit getrek te word weer na die duisternis toe, weens die misleiding wat vandag in die wêreld so groot is. En terwyl die wêreld in die mag van die duisternis is, het God vir ons 'n lig gegee. Van hierdie lig sê die boeke van Psalms hoofstuk 119 versie 105 dat U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ons moet hierdie woord gebruik om die lig te skyn in hierdie wêreld wat in die mag van die duisternis is.